Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ek dink soos jy by nou al weet, ons is besig om te kyk na al die redes vir Kersfees. Kersfees gaan oor Jesus wat aarde toe gekom het, mens geword het en nie tussen ons kom leef het. So ons kyk na verskillende skrifte wat die redes uitlig waarom Jesus aarde toe gekom het. Vandag sien ons Markus 10:45 en Jesus sê: "Selfs ek, die seun van die mens, het immers nie gekom om gedien te word nie, maar om diens te lewer en so selfs my lewe te gee as losprys vir baie mense." Ek dink ons ken hierdie gedeelte waar Jesus sê, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om ander te dien. En dit is waar soveel van die wereldse beste skrywers gekom het aan servant leadership. Nee, dis nie 'n wereldse term nie, dis 'n Jesus term. Jesus het gekom en gesê, ek as diensneg, ek as leier kom om julle te dien en 'n diensneg te wees. En ek dink hierdie is so mooi net in Kerstyd. Jesus het gekom om 'n verskil te maak. Hy het nie gekom dat ons hom dien nie, alhoewel ek en jy weet, ons aanbid hom en ons dien hom en ons probeer ons bes, maar ek en jy kan hom nie aanbid of dien of enigiets uit ons eie krag uit doen as hy nie eers my dien nie, as hy nie eers my kom verander nie, as hy nie eers vir my gesterf het nie. En hy sê, en my lewe as losprys vir hulle te gee. So, dis letterlik, Jesus kom en wys die gesindheid van die mensdom, nie, wat ek en jy so nodig het. Ons moet mekaar dien, mekaar help, mekaar oplig, ons moet vir mekaar die pad makliker maak, en hoeveel van ons leef net vir onsself, nie, die eie ek, eie selfsug, eie plesier. Jesus is 'n voorbeeld, ek het gekom om te dien, en my lewe as losprys te gee. So iets daarvan, kom ons bid vir Jesus se voorbeeld, en dat ons het kan volg, en ons sê dankie, dat hy dit kom doen het, sodat my lewe kon verander. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vandag, dat hierdie woorde van U het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Here, hoe dit vir ons in leierskap is, hoe dit vir ons as Christelike voorbeeld is, van hoe ons moet leef, om mekaar hoor te ag en mekaar te dien en net aan mekaar te dink, nie net aan die eie ek nie, maar dan ook, dankie vir die effek van U dien op my lewe. Hoe dit my losgekoop het, hoe dit my verander het, hoe dit my 'n beter mens maak. Dankie Jesus, dat U my kom bedien met alles wat ek nodig het. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.